Sy môre TikTok. Vanaand koue, reënerige, hoeveel is 23, Woensdag, April. Die pad is alweer in sy moer in. Is gefok, mense sit vas. Vermy die pad. Sit daai perd vas. So ja, nou moet al die dorpsmense maar omry. As hulle die kinders by die skool moet gaan aflaai en werk toe ry. Jy moet nie dink jy gaan daar deur ry. Daar dink jy gaan net deur water ry. Daar lê 'n hoop sand daar binne in daai gat daar. Die mense het daar vasgesit ook nou. Dit op 'n fucking Woensdag oggend in die nat koue. As julle kan sien, kyk hoe lê die sand hierso. Hoe hoog het die sand opgelig van haar bo af. Ja, as gevolg van die clever mense, slim mense in die dorp. Dink hulle is fucking slim. Hierdie is gewoonlik die pavement. Kyk hoe lê die sand hier. Ek wonder hoeveel karre moet nou nog vassit hier of fucking breek of hulle voertuie beskadig voor hulle gaan fucking plan maak en hulle kak uitsort waar hulle hulle kak aan gejaag het mee om die pad van die spruit van die fontein se direction te verander. Kyk hoe lyk hierdie paal hierso. Wat jy spoel daai sand hom al weg en daai is konkreet. Hoe baie punches gaan hierdie arme bruggie nie net nog moet vat voor iemand iets daaromtrent gaan doen nie. Kyk hoe die water kom met so fors uit dat hy ewen 'n gat maak. So hierdie hele pad is besig om in mekaar in te val. Ja, vir my maar die AFSA kruising / Meet for Africa kruising / Coligny Lichtenburg kruising. Daar sit nog 'n kar vas daar. Arme ding, hy try ompad ry, toe sien hy sy gat.